Goeiedag en welkom hier so by In en Om. Ons is hierso by The Wine Shop. The Darling Wine Shop. The Darling Wine Shop, en ons gesels met Christel. Baie welkom. Baie dankie. Lekker om julle hier so te hê. Dis lekker om hier te wees. Christel, vertel ons, waar kom die liefde vir wyn vandaan? So ek is nou al, jy sê, 'n bietjie wiskunde doen. So noem dit nou maar so 20 jaar in die wynbedryf. Eers vir kellers pertinent gewerk, pad my 'n bietjie opgevat Pietermaritzburg toe, daar in die Natalse Middellande, ook by 'n butiek wynwinkel gewerk en weer my paadjie terug Wes-Kaap toe gevind, plaaslik ook by die kellers gewerk en toe my en Charles Withington se paaie gekruis. Charles is die eienaar van The Darling Wine Shop. So ja, baie lief vir wyn, geniet dit en ook die sosiaal wat daarmee saamgaan. Jy kan altyd lekker gesels en 'n wynbottel is gesellig. Ja, maar wat kan jy nou van slaai sê? Verstaan? So ja, die idee van die wynwinkel byvoorbeeld is die druiwe moet hier uit Darling uitkom. So noem dit nou maar 90% van die wyne wat ons hier beskikbaar het, se wyn van oorsprong, dit beteken waar die druiwe geplant is dan nou Darling. En dan het wat ons ook noem 'n paar familievriende, or not darling but dear to me, soos hulle in Engels sê, dan is daar nou 'n persoonlike koneksie met 'n keller, soos byvoorbeeld Glen Ellie of Neil Joubert of Dolo wyne, dan is daar 'n persoonlike verhouding, is iemand wat ons ken en 'n lang pad al mee loop. En dan ja, ons is bevoorreg om 'n hele seleksie brandewyne aan te hou. Hulle is almal 100% potketel brandewyne. En hulle vorm deel van Cape Brandy. Nou dis die Suid-Afrikaanse ekwivalent vir konjak. Ons mag dit mos nou natuurlik nie konjak noem nie, maar hulle word gedistilleer volgens dieselfde voorskrifte as wat 'n konjak gedistilleer word. Ja, so en dan hou ons ook 'n paar ou soetwyntjies aan en hier's plaaslike koffie. Darling het sy eie koffie roaster, soos hulle dit noem. So ons is baie geseënd. Ons probeer so ver as moontlik plaaslik ondersteun, maar soos ek sê, ons het daar 'n paar familievriende wat dan nou ook beskikbaar is. Yes, dit is so interessant. So julle is koffiekonnoisseurs en wynkonnoisseurs. Ja, ons is basies jou amper soos jou one-stop shop as jy nou reeds gegaan het om 'n proe te gaan doen by die verskillende kellers en daai hele ervaring dan nou al reeds gedoen het, dan vergerief ons dan nou net vir die eindverbruiker. So ons is nie in plaas van 'n proelokaal nie, ons is addition to, soos die Engelsman sê. So en hier kan jy dan nou jou Grote Pos, jou Darling Kellers, jou Konterberg en jou Kloofwyne dan nou teen dieselfde prys as by die proelokaal kry. Ek spaar jou nou net so 15 km soontoe en 'n 20 km in die verskeie rigtings. Ons bied so nou en dan proe aan hier in die winkel. Dan sal ons nou een van die kellers uitnooi om 'n paar van hulle wyne te kom bekendstel of as daar 'n nuwe oesjaar uitgekom het, en dan doen ons ook baie keer kosfunksies. Ons het so 'n groepie kos, noem dit nou maar enthusiasts. Hulle is nie noodwendig professionele chefs nie, maar hulle geniet kos maak. Dan so een keer 'n maand het ons, ons noem hulle die gastro gang. So dan het ons so een keer 'n maand volgens 'n tema wat ons dan nou 'n kos aand hou. So verlede Dinsdag was dit 'n Indonesian aand. Dan was daar nou drie verskillende amper soos proesampeltjies wat jy dan nou kan geniet. Daar was 'n voorgereg, 'n hoofgereg en 'n nagereg en dan koop jy nou jou botteltjie wyn en dan kuier ons lekker hier op die voorstoepie buite. Yes, dit klink regtig prettig. So kort van die lank ook is julle bied die diens aan as mense klaar hier in die omgewing 'n wine tasting of iets gedoen het, dan kan hulle hiernatoe kom, met julle gesels oor obviously wat hulle gedrink het en julle kan vir hulle sê, wel, ons het dit of hier's vir ietsie soortgelyk. Ja, nee, presies, en ook ons kan aanbevelings maak. Soos as jy vir my sê jy is bekend met keller X, Y of Z se Sauvignon Blanc wat van argument soos daar Robertson of Stellenbosch kom, en dit is meeste van ons personeel wat hier is. Ek is van Maandag tot Vrydag hier en dan naweke het ons 'n paar dames wat vir ons instaan. Maar ons is redelik bekend met Suid-Afrikaanse wyne, dan kan ons vir jou aanbeveel. Kyk, as jy nou van keller X se Sauvignon Blanc hou, hier uit ons distrik uit kan jy byvoorbeeld keller Y van Darling af hulle Sauvignon Blanc dan nou probeer. So hier's kundigheid, ons weet ook wat in die area aangaan, as die feeste gehou word, ons kan aanbevelings maak om te vra, was jy nou al hier, het jy al daar ingeloer, wat dit ook baie lekker maak. In Darling is daar 'n baie groot gesindheid van ons ondersteun mekaar. Want as jy by my aankom, die eerste ding wat ek obviously, waar kom jy vandaan en hoe het jy by ons uitgekom? En kom op, jy mos nou maar so geselsie aan so en so tussen die wyn praat deur iemand is of honger of hy kort iets, sy kar het gebreek of die battery is pap, dan weet ons, okay, jy gaan na hierdie plek toe vir dit en dan daar is so die aanbevelings, daar's 'n goeie samehorigheid van die Darling produsente sowel as ander besighede ook hier in die dorp. Jo, dit is information overload, kan 'n mens sê. Dit is so cool om so tipe plek te hê op Darling se voorstoep. Dit is sentraal. Julle is geleë in watse straat? Dit is Hoofstraat nommer 5, so 5 Main Road, Darling, en ons is 7 dae 'n week oop. So Maandag tot Vrydag is hier van 9 tot 5 altyd iemand en Saterdag, Sondag en vakansiedae van 10 tot 2 is die winkel oop. Ons lewer ook af reg oor Suid-Afrika en dan het ons ook 'n goeie verhouding met 'n maatskappy in Engeland wat Suid-Afrikaanse wyne aanhou, onder andere baie van die Darling wyne. So daar's 'n aanlyn platform waar jy dan nou Suid-Afrikaanse wyne kan bestel en hulle lewer dit in Engeland byvoorbeeld af. So daar's baie opsies. Ons kan die wyn by jou uitkry. Come hello, high water, soos die Engelsman sê. Daar's altyd 'n plan te maak. Ja, jy kan nie uitskiep op die wyn nie. Ja. Nou julle, as julle in kontak wil kom met hulle, soos ons genoem het, hulle is op die voorstoep van Darling. Ons sal al hulle kontakinligting en alles in die description of in die kommentaar sit. Baie baie dankie dat ons kon gesels het vandag. Ja, en baie dankie dat julle kom inloer het. Dankie. Ons kuier weer. Dis reg so. Dankie. Tot julle. Bye.